Hallo graad 7's, welkom vandaag bij die laatste been van die woordsoorte wat ons gaan behandelen. Les 4 gaan oor voornaamwoorde. Voordat ik voornaamwoorde aanpak, wil ik vir julle net mooi op je hart druk, dat julle asseblief al julle vorige woordsoorte baie goed uit julle koppe moet ken, julle moet dit ritmisch leer, in een drill, soos wat juffrou dit op die vorige lesse vir julle gedemonstreer het, en kyk asseblief, dat indien daar iets is wat jy nie verstaan nie, dat jy een aantekening maak. Maak vir jou een bladsykie, waarin jy al jou probleemareas aandui, sodat ons, wanneer ons terug aan skool toe, hierdie probleemareas kan aanspreek, en dat ons oefeninkies daaroor kan doen. Baie belangrik by vandaagse woordsoorte oor die voornaamwoorde is die feit dat jy hierdie woordsoort ook uit jou kop woordsoort, soort vir soort moet ken. Dit is baie belangrik as jy gaan kyk na die moeilikheidsgraad daarvan tot 'n graad 12. So daar is 9 soorte voornaamwoorde wat jy moet ken. Sorg asseblief dat jy die twee volgende dokumente voor jou het, namelijk woordsoorte se opsommings, die opsommings in jou taalleer en spellingskrif, dit is by nummer 9, voornaamwoorde is die opskrif daar, en dan jou ander dokument is die aktiwiteite, en by die aktiwiteite van die voornaamwoord, sal julle sien, daar is 'n blok, waarin daar 3 soorte voornaamwoorde elke keer verduidelik word. Jy kan uit enige twee van hierdie opsommings, kan jy jou voornaamwoorde baie goed uit jou kop uitken. Leer dit uit jou kop uit, dit bly so, en maak aantekeninge van waar ek sê, want sekere tye kan 'n voornaamwoord aan meer as een soort voornaamwoord behoort. Maar as ek nou elke een deurgaan, sal ek vir julle sê, waar en wat jy nou moet kyk. Goed, kom ons kyk na die voornaamwoorde, wat die werk van die voornaamwoord is, met ander woorde, waarom is 'n woord 'n voornaamwoord, en dan gaan ons ook kyk na die soorte voornaamwoorde. 'N voornaamwoord staan in die plek van 'n selfstandige naamwoord. Nou, julle moet julle twee dokumente voor julle hê, naamlik die opsommings in jou taalleer en spellingskrif en ook die aktiwiteite wat juffrou vir julle aangestuur het met die 9 blokkies. Daardie 9 blokkies kan jy baie mooi gebruik om jou voornaamwoorde van af te leer. So jy kan self kies, wil jy daarvan af leer of wil jy van die opsommings op die bladsye leer wat in jou skrif voorkom. Goed, so ons het nou gesê, die voornaamwoord se doel of funksie of sy werkie is, om in die plek van die selfstandige naamwoord te staan. Reg? So ons het byvoorbeeld, Waldo moet Waldo se ma vra, of hy na die partytjie toe kan gaan. Met ander woorde, ek gaan sê, Waldo moet sy ma vra of hy na die partytjie toe kan gaan. Met ander woorde, sê nou maar jy, Waldo moet Waldo se ma vra of Waldo na die partytjie toe kan gaan, gaan jy sê, Waldo moet sy ma vra of hy na die partytjie toe kan gaan. Met ander woorde, die hy en die sy gaan dan voornaamwoorde wees, want hulle staan in die plek van Waldo, wat 'n selfstandige naamwoord eie naam is. Goed, kom ons kyk na die soorte. Die eerste soort voornaamwoord is 'n persoonlike voornaamwoord. 'N persoonlike voornaamwoord kan maklik afgelei word, want dit gaan oor persone. So kyk altyd na die opskrifte van julle voornaamwoorde. Baie kere sê dit vir jou waaroor die voornaamwoord gaan, of wat 'n voornaamwoord dit moontlik kan wees, want daai naam gaan jou lei daarna toe. So kom ons kyk, persoonlike voornaamwoorde gaan wees ek, jy, hy, sy, en dan hulle meervoude, ons, julle en hulle. So soos wat julle kan sien, ek is 'n persoon, jy is 'n persoon, hy en sy,
ons is persone, julle en hulle ook. Goed, ek het op die bladsy wat ek vir juffrou vir julle aangestuur het in die 9 blokkies, het ek daar bygeskryf, sy groet haar, jy praat met my en hy groet hom. Onthou, die hy groet hom, hy is die persoonlike voornaamwoord, want dit is die persoon wat groet. Vir wie groet hy? Vir wat 'n persoon groet hy? Vir hom. So hom is in hierdie geval 'n persoonlike voornaamwoord. Dieselfde met sy groet haar, sy is die persoonlike voornaamwoord, sy is die persoon wat groet en haar is die persoon wat gegroet word. So in hierdie geval is dit haar ook 'n persoonlike voornaamwoord. Jy praat met my, jy is weer eens die persoonlike voornaamwoord, want dit is die persoon wat praat en my is die persoon met wie gepraat word. So dan kan jy ook kyk na die woordjie u. U is 'n persoonlike voornaamwoord. Byvoorbeeld, meneer, sal u asseblief op sy skuif sodat ons verby kan kom. Dan is u ook 'n persoonlike voornaamwoord. Die tweede soort voornaamwoord wat ons kry is die onpersoonlike voornaamwoord, naamlik dit. Nou, on beteken mos nie, so dis nie 'n persoon nie. As julle kan onthou in woordvorming het ons gesê die voorvoegsel on beteken nie, so on is nie 'n persoon nie. Met ander woorde, dit is alles behalwe persone. So dit is 'n dit. Byvoorbeeld, die vliegtuig gaan opstyg. Daar vlieg dit deur die lug. Met ander woorde, dit sal dan 'n dit wees. Reg, alle dinge wat nie persone is dan nie, is 'n onpersoonlike voornaamwoord. Dit is altyd die woordjie dit. So dit kan jy sommer uit jou kop uitleer. Dit is hoekom dit groot gedruk is in die tweede blokkie op die bladsy. Die derde voornaamwoord wat ons kry, is die besitlike voornaamwoord. Die besitlike voornaamwoorde is woorde soos my, myne. Met ander woorde, dit dui besitting aan. Dit is my tas. Dit is my boek. Maar jy kan ook sê die boek is myne. Die tas is myne. So dis my, myne. Dit is jou werk. Dit is jou boek. So die werk is joune en die boek is joune. Dieselfde geld vir ons. Dit is ons motor wat daar staan. Die motor is ons sin. En let net sin se korrekte spelling op asseblief. Dit is nie S-I-N nie, want jy skryf 'n sin, dan is dit S-I-N. As jy sê in die besitlike voornaamwoord sin, dan gaan dit S afkappingsteken N wees. Ek herhaal. S afkappingsteken N, dan dui dit besitting aan. Dan kry ons sy syne, dit is sy kar, die kar is syne. Dit is haar rok, die rok is hare, ensovoorts. So besitlike voornaamwoorde dui besitting aan. Juffrou wil nou iets baie belangrik vir julle sê. Kyk byvoorbeeld nou na die woordjie sy. Ons het net nou by persoonlike voornaamwoorde gesê, sy groet haar. As jy dit so kry, dan moet jy weet, die sy is die persoon wat groet, dan is dit persoonlik. Maar as ek sê, dit is sy tas, dan dui daai sy besitting aan, dan is dit nie 'n persoonlike voornaamwoord aan nie. Met ander woorde, wat moet jy doen wanneer jy 'n werkkaart doen of wanneer jy 'n vraag in 'n toets kry? Gaan terug na die teks toe, gaan lees die sin en gaan kyk in watter posisie hierdie voornaamwoord staan of wat hierdie voornaamwoord aandui, dui dit besitting aan of dui dit die persoon aan. So hier moet jy asseblief seker maak, dieselfde met haar, hy groet haar, haar is 'n persoon. Maar as ek sê, dit is haar horlosie wat weggeraak het, dan dui dit besitting aan, dan is dit nie 'n persoonlike voornaamwoord nie. So kortliks gesê, voornaamwoorde kan aan meer as een soort behoort. Met ander woorde, wat moet jy doen? Jy moet teruggaan na jou teks toe, na daai sin toe, soos aangedui op die werkkaart of vraestel, en dan moet jy gaan aflei of dit besitting of die persoon aandui. Die vierde
voornaamwoord wat ons krijgt, is die aanwijzende voornaamwoord. Nou, die aanwijzende voornaamwoord is baie, baie makkelijk. Weer eens het ek gesê, gaan kyk naar die naam. Die naam aanwijs, sê vir jou, dit wijs jou precies aan wie of waarvan gepraat wordt. So in hierdie geval gaan het wees, jy wijs aan, hierdie. Ons moet hierdie werk morgen klaar hê. En daar die werk eers vrijdag. Met ander woorde, hierdie en daar die wijs aan wat er werk gedoen moet word vir wat er dag. Dan een groot uitvang ene. En dit is die woordjie die met die akkie teken op. Die heel eerste woordsoort wat ons gedoen het was die bepaalde lidwoord. As jylle kan onthou, maak ek seker jylle het dit onder die knie. Die, gewone die, sonder enige grafis of akkie teken op, is een bepaalde lidwoord. Wanneer die echter een akkie teken op het, dit is die seun wat 50 rand uit juffrou se beursie gesteel het, dan is dit een bepaalde seun, dis een spesifieke seun. Jy kan aanwys wat seun die beursie gesteel het, of die 50 rand uit juffrou se beursie gesteel het. Met ander woorde, dit is die seun, dan is dit een aanwysende voornaamwoord. Dan wil ek graag noem, dat hulle graag in graad 8 en 9 die met die akkiet en die sonder die akkiet gereeld vra. Omdat die leerders makkelijk sommer net die sien en dan skryf hulle neer, dit is een lidwoord. Dus ook nie net een lidwoord nie, onthou, bepaalde lidwoord. En in ieder geval aanwysende voornaamwoord met die akkiet teken op. So let baie mooi op dat jy die met die akkiet en die sonder die akkiet goed kan onderskei. Onthou, harde werk word altyd beloon. As jy hierdie oefeninkies mooi gaan doen en hierdie blokkies nou mooi gaan leer, dan gaan jy makkelijk hierdie eerste vier voornaamwoorde onder die knie hê. Jy kan nie na die volgende voornaamwoorde toe aangaan indien jy nie hierdie vier eers goed geleer het nie. Want jy gaan net nou werkkaarte kry om te voltooi en dan moet jy probeer om dit sonder hierdie opsommings te doen. As jy die opsommings wel nodig het, kan jy dit gebruik. Maar onthou, gaan leer hierdie nou mooi uit jou kop uit. Werk hard, jy sal die beloning kry. Glo in jouself, jy kan dit doen.